Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons vierde kwartaal, die dood om te sterf van ons toekomshoop, en ons is hierdie week by les 13 vir 17 tot 23 Desember. En ons opskrif vir hierdie weekse les is die oordeelsproses. Ons gee teks vir die week is in 2 Korintiërs 5 vers 10. Want ons moet allemaal voor die regterstoel van Christus verskyn, zodat elkeen kan ontvangen wat hij dier die lichaam verrig het, volgens wat hij gedoen het, of dit goed is of kwaad. 2 Korintiërs 5 vers 10. Ek lees weer. Want ons moet allemaal voor die rechterstoel van Christus verschijnen, zodat elkeen kan ontvangen wat hij dier die lichaam verrig het, volgens wat hij gedoen het, of dit goed is of kwaad. 2 Korintiërs 5 vers 10. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een nieuwe les vir hierdie week en die geleentheid ons het om hierdie lesies te deel met ander en dat U met ons spreek deur U woord. Ons bid die Here asseblief dat U ons insig sal gee in hierdie week en in vandagse les. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Hi, goeiemôre. Baie welkom by ons bespreking vir ons les vir vandag. Ons is vandag by Sondag 18 Desember, die finale oordeel. Nou, wanneer een mens denk aan die oordeelsdag, denk een mens aan een verdoemingsdag. En ja, verdoeming is wel deel van die proces, maar die oordeel het ook een positieve kant. En dit is die vryspraak van die regverdiges. En Daniel praat dan hiervan, wanneer hy verwys na die eindtyd oordeel in Daniel 7:22, waar hy sê, aan die regverdiges van die allerhoogste reg te verskaf. So, oordeel sluit albei aspekte in, die verdoemening van die goddelose, maar ook die vryspraak van die regverdiges. Ons lees het ook in 1 Konings 8 vers 32, word daar hierna verwys waar het sê, wil u dan hoor in die hemel en handel en u knegte reg verskaf, die die skuldige skuldig te verklaar en sy wandel op sy hoofd te lee en die regverdige regverdig te verklaar, dier hom te gee na sy geregtigheid, dis 1 Konings 8, 32. Nou vraag die les, ons moet kyk na Matteus 25 vers 31 tot 46, en Johannes 5 vers 21 tot 29, en daar word gevra, hoe het Christus na die konsepte van beide veroordeling en vryspraak gedurende die finale oordeel verwys? Nou, ek gaan nie die hele Matteus 25 vers 31 tot 46 lees nie, vir tydsonderhalwe, maar die gedeeltes binnen wat ek nou hier weggeneem het, is daar waar die Here sê, ek het wat honger gehad en jy het met die eten gegee, of ek het honger gehad en jy het met die eten gegee nie. Maar die idee kom dan nou deur, waarna ons wil kyk, in hierdie vers wat ek hier ingesit het dan. Ek lees nou Matteus 25 vers 31 tot by vers 34 eers. En wanneer die Seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon sit. En voor hom sal al die nasies versamel word en hy sal hulle van mekaar afskei, soos die herder die skape van die bokke afskei. En hulle sal die skape aan sy regterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. Dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand is sê, kom, julle geseëndes van my Vader, beërf die koninkryk wat vir julle berei is van die grondlegging van die wêreld af. En dan vertel die Here hulle dade, want ek het honger gehad en julle het my te eet gegee, ek was dors, ek was naak en julle het my gekleed. En dan lees ons vers 40 van Matteus 25, en die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. En dan lees ons in vers 41, dan sal hy ook aan die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my, jy het vervloektes in die ewige vuur wat berei is vir die duivel en sy engele. En dan sê hy, want ek het honger gehad, jy het my te eet gegeen, en dan kom ons by vers 45, dan sal hy hulle antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit aan my ook nie gedoen nie, en hulle sal weggaan in die ewige straf, maar hy regverdig is in die ewige lewe. Nou, sommige mense beweer dat die uitdrukkings, byvoorbeeld in Johannes 3 vers 18, wat praat van die regverdiges, wat sê, die regverdiges word nie veroordeel nie, Johannes 5 vers 24, wat sê, dat hulle kom nie in die oordeel nie. Nou kom ons kyk, Johannes 5 vers 21 tot 29,
en het lees soos volg. Want soos die Vader die dode opwek en levend maak, so maak ook die Seun levend wie hy wil. Want die Vader veroordeel ook niemand nie, maar het die hele oordeel aan die Seun gegee, sodat almal die Seun kan eer net soos hulle die Vader eer. Wie die Seun nie eer nie, eer nie die Vader wat hom gestuur het nie. Voorwaar ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Voorwaar ek sê vir julle, daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor, en die wat het gehoor het, sal lewe. Want soos die Vader die lewe het in homself, so het hy aan die Seun ook gegee om lewe in homself te hê. En hy het hom mag gegee om ook te oordeel, omdat hy die Seun van die mens is. Moet nie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte sy stem sal hoor, en sal uitgaan die wat goed gedoen het, tot die opstanding van die lewe, en die wat kwaad gedoen het, tot die opstanding van die veroordeling. Nou, hierdie gedeelte, Johannes 5 vers 24, sê, hulle kom nie die oordeel nie, die regverdiges, Johannes 3 vers 18, dat die regverdiges word die geoordeel nie. En, daar word dan geglo dat dit beteken, dat diegene wat in Christus is, glad nie geoordeel gaan word nie. Maar hierdie uitdrukking impliseer nie, dat die gelowiges nie skuldig verklaar word in die oordeel nie. So Johannes 3 vers 18 wat sê dat die gelowiges word nie veroordeel nie, beteken hulle word nie verdoem nie. En waar Johannes 5 vers 24 sê dat hulle nie oordeel sal kom nie, beteken hulle word nie gestraf nie. Kortliks, ons bestemming, as ons na hierdie twee gedeeltes kyk wat ons gelees het, word bepaal deur ons lewe, hoe ons nou lewe. As ons in Christus is, is ons vryspraak verseker. As ons nie in Christus is nie, gaan ons nie vrygespreek word nie. Toe Jesus die oordeel beskryf het, soos ons nou gelees het in Matteus 25 vers 31 tot 46, het hy die bokke, die sondaars, aan die een kant gesit, en hy het die skape die regverdiges ook genoem. Die apostel Paulus sê ook baie duidelik vir ons in 2 Korintiërs 5 vers 10, dat want ons moet allemaal voor die rechterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy dier die lichaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is of kwaad. Dan moet ons ook onthou, Jesaja 55 vers 1 sê, o allemaal wat dors het, kom naar die waters en wie geen geld het nie, kom, koop en eet, ja kom, koop sonder geld en sonder prys wijn en melk. Wat beteken, ons word gered dier genade, deur geloof. Efesiërs 2 vers 8 tot 10 sê, want uit genade is julle gered deur geloof, en dit nie uit julle self nie, dis die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie, want ons is sy maaksels geskaap in Christus tot goeie werke wat God voorbereid, sodat ons daarin kan wandel. So ons word deur geloof geregverdig, maar ons word ook deur ons werke geoordeel. Gaan kyk gerust na Prediker 12 vers 14, Matteus 25 vers 31 tot 46 en Openbaring 20 vers 11 tot 13. Ek gaan Openbaring 20 vers 12 lees wat sê, en ek het die dode klein en groot voor God sien staan en die boek is geopen en 'n ander boek, die boek van die lewe, is geopen en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke. Die grondbeginsel van die oordeelsproces is die wet, die morele wet van God, wat in die 10 gebooie opgesom is. Gaan kyk na Prediker 12 vers 13 en 14, Jakobus 1 vers 25 en Jakobus 2 vers 8 tot 17. Ek lees vir ons Prediker 12 vers 13 wat sê, die hoofsaak van alles wat gehoor is, is, vrees God en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. Ek het ook hierby gesit, Romeine 2 vers 13, wat sê, omdat nie die hoorders van die wet by God regverdig is nie, maar die daders van die wet geregverdig sal word. Ons werke is die uiterlike bewyse van die opregtheid van ons harte, van ons verlossingsondervinding. Maar ons moet ook onthou dat daar is geen arbitraire bepaling deur God, waar hy kies hierdie ou gaan ek red en hierdie ene gaan verlore gaan nie. Elkeen is vir sy eie bestemming verantwoordelik. Die oordeel is nie wanneer God besluit om ons te aanvaar of te verwerp nie,
Maar dit is wanneer God ons kiese om hom te aanvaar of niet, finaliseer. Een kiese wat door ons werken bepaald zal worden. Daarom, broer en zuster, sluit ik af met hierdie vers in Jesaja 1 vers 18. En die Heere roep u vandag, die deur is nog oop. En hy sê, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Heere. Al was jou sonde soos karlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was het rooi soos purper, dit sal word soos wol. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie dat ons kan weet dat vir ons wat in Christus is, dat die oordeel die goeie nuus is. Heere, wanneer u ons die ewige lewe gaan gee, Hemelse Vader, wanneer Jesus se bloed op ons gaan reinig, sodat ons voor u sal staan, Heere, regverdig verklaar. Heere, dankie dat ons alreeds deel het aan daardie groot belofte. En dankie Vader vir die vooruitsig wanneer het gefinaliseer gaan word in die groot oordeel. Hemelse Heer, help ons asseblief dat ons sal breek met sondes wat scheiding maak tussen ons en u, want ons gaan volgens ons werke geoordeel word. Heere, ons het die hulp nodig. Asseblief staan ons by. Wees ons geduldig. Help ons Heer dat ons reg sal wees, eerder as om reg te maak. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Baie dank dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.